dag, Doksadaya Wonderbim, en welkom by ons online familienies. Eerst het ons vir Corleen en Adam wat ons meer gaan vertel oor die kinderbediening en Fusion. Hierdie Sondag by die kinderbediening praat ons nog steeds oor die wapenrusting van God en ons kuier om die idee van die helm van verlossing. Moet dit nie mis nie, kom kuier saam met ons op ons YouTube kanaal. What's up Fusion, ek hoop het gaan goed met jou. Hierdie week praat ons oor om ander te seën. Dit is 'n prinsipaal wat God vir ons gegee het om ander mense te seën en ons gaan 'n bietjie praat oor dit, wat die waarde van dit is. So as jy meer van dit wil uitvind, asseblief gaan check die YouTube video. Dit gaan regtig vir jou ewigheidswaarde wees. Sien jou op YouTube. Fusion Tribes skop weer af in persoon en ek is so opgewonde vir dit. So elke donderdag aand 6:00 bo in die Lapa, kuier ons tieners saam. Ons praat oor dinge wat saak maak en ons vra 'n bietjie vrae. So sien jou hierdie donderdag by die Lapa in persoon. Doksadaya het 'n nuwe inisiatief begin wat ons noem Follow. Kyk gaan na die video en dan gaan Reinhard vir jou meer inligting gee daaroor. Die eerste disippels van Jesus het nie net van hom geweet nie. Hulle het hom gevolg met elke aspek van hulle lewe en wese. En daarom wil ons as disippels vandag nie net van Jesus weet nie. Ons wil hom met elke aspek van ons lewe en wese volg. Daarom is Doksadaya so opgewonde daaroor om jou vir 6 weke op 'n reis te neem wat tydens jy daaglikse gewoontes in jou navolging van Jesus gaan vestig. 'n Gewoonte is iets wat ons so dikwels en so gereeld doen dat dit eenvoudig deel word van wie ons is. En dit is hoe ons Jesus wil volg. Die 6 weke pad sluit 'n weeklikse sessie in wat die tema van die week vas lê. Dit sluit ook 'n daaglikse oordeenking in wat jou help om daaglikse stappe te neem. En as ook 'n weeklikse klein groep video as jy hierdie reis saam met ander mense wil aanpak. Ons kan nie wag om jou te help om gefestigde daaglikse tree saam met Jesus te gee. Soos jy sopas gesien het, is volle 'n proses met ongelooflike inhoud. En ons wil vra dat as jy dalk bereid is om 'n groepleier vir hierdie 6 weke te wees, vir 6 of 8 mense in 'n groep. Dit kan by jou werk wees. Dit hoef nie mense te wees wat in jou gemeente is nie. Ons wil net vra, vat verantwoordelikheid vir 6 weke vir 'n groepie mense wat saam met jou deur hierdie proses gaan. Indien jy belangstel, wil ons jou vra om met ons in kontak te tree of op ons sosiale media platforms die skakel vir die Church Suite inskrywing te volg. Met ander woorde, jy volg hierdie skakel, jy skryf op en hiermee sê jy, ek is bereid om 'n groep te fasiliteer vir 6 weke wat deur hierdie ongelooflike inhoud werk. Al is ons nie tans bymekaar nie, wil ons nog steeds vir jou dankie sê dat jy nog steeds inkoop in die droom van Doksadaya. Doksadaya Wonderboom, baie dankie vir die goeie reaksie op laas maand se versoek dat ons moet inwaarts fokus. Soos jy kan sien, het ons Junie maand in 'n positiewe geëindig. Ons wil wel nog versoek dat ons vir hierdie volgende tydperk nog steeds inwaarts sal fokus om ons kampusse finansies op die regte plek te kry. Vir hierdie jaar het ons nog steeds 'n agterstand en wil graag dit opvang. Maar daardeur wil ons ook dankie sê vir elkeen van julle wat so getrou gee in die droom van Doksadaya Wonderboom om hierdie gemeenskap te impakteer. Ons het 'n baie groot verrassing vir jou. Kyk gou hierna. Hoor jy dit? Die gevoel van 'n besige stad met wemel van lewe. Mense wat van oral kom. Entrepreneurs en onderwysers, regeringsamptenare en sportsterre, kunstenaars en mediahuise. Saam vorm hulle die lewenskragtige kultuur wat 'n nasie beweeg. Dit is die landskap van 'n stad. En dit is waar ons reis begin. Gewapen met geloof om verlorenes te bereik. 'n Liefde wat die pyn kan genees en 'n lewende hoop wat gereed is om die gebrokenheid van stede reg oor die wêreld te herstel. Doksadaya is 'n familie op missie wat daarvoor leef om te sien dat die aarde gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Besef jy die belangrikheid van 'n klein groep? Kyk gaan na die video en as jy belangstel, maak seker jy kontak vir Derek.
was ons familienuus. Jy kan nou na ons preek, ons kinderbediening en Fusion gaan luister. Kry die links hieronder in die description en maak seker jy volg ons op Facebook, Instagram en jy check ons uit op YouTube. En onthou om te subscribe. Dit kos jou niks.